Girl D vandag. En weet julle wat? Dit is my YouTube channel. Jy is op die regte plek vandag, want het julle geweet dat Paulus was op 'n missie gewees vir God? En daar was hierdie geheim gewees wat God gehad het. En nie almal het van geweet dat Jesus actually vir almal gekom het nie. So Paulus het uitgegaan in die wêreld met 'n missie soos 'n stapsoldaatjie en hy het die mense gaan vertel van Jesus. Maar weet julle, daar's ook baie stories. So ek gaan dit los vir my girl, Amai, en sy gaan julle vertel van wat hierdie groot geheim was en hoe Jesus vir jou ook gesterf het. Alright, so come with and like and subscribe. Julle, daar's 'n geheim wat nou al vir jare en jare en jare daar buite is. Wat niemand weet wat die geheim is nie. En toe, julle, dis amazing. God het toe na Paulus toe gegaan en vir hom die geheim vertel. En Paulus het 'n mission gekry. Julle onthou Paulus, hierdie ou wat nou al by Korinthe was en by die Efese en hy was by oralste van hierdie plekke en hy is nou besig in Kolossense waar hy besig is om vir hierdie mense ook hierdie geheim te vertel. So, God het vir hom hierdie mission gegee en hy het dit sy life goal gemaak om hierdie mission daar buite te kry. Hierdie geheim wat God vir hom gegee het, wil hy vir soveel as moontlik mense vertel. En hy het toe my koevert gestuur. Ek is so excited. Want dit sê top secret. Dit beteken, dit is soos die hoogste geheim wat daar ooit is. En ek vermoed, dit is God se geheim wat daar binne is. Gaan julle saam met my hom oopmaak? Sal julle my help? Kom ons tel tot 3 en dan maak ons hierdie brief saam oop. 1 Ek's nervous. 2 3. Okay, hier gaan ek. Julle, God se geheim. Dit is hy. Dit is hy. Kom ek lees hom vir julle. Dit sê Kolossense 1 vers 27. Die geheim is dit. Christus is vir almal. Ook vir julle. Kan ek net daar stop? Daar's nog baie, maar Christus is vir almal. What? Mind blown. Okay. Hy sê op hom kan julle met vertroue staat maak. Hy sal vir julle die wonderlike dinge gee wat 'n mens net by God kan kry. Paulus, jy moes seker op jou rug geval het toe jy daai gehoor het. Hoe? Dis so amazing. God se geheim is die beste geheim ever. Maar dit hoef nie meer 'n geheim te wees nie. Dis wat Paulus vir my gesê het. God wil hê ons moet hierdie vir almal gaan vertel. Dis nie net vir my nie en is nie net ook vir julle nie. Nee, dit sê daar Christus is vir almal. Elke liewe een van ons. Vir my, vir jou, Sientjie, dogtertjie, Pietie, Jannie, Kosie, Sunny, of jy nou pink, pers, geel, oranje, swart, wit is, maak nie saak, Engels of Afrikaans, die Christus, Christus Jesus, God is so vir jou. Hy is vir almal van ons. Ek dink Paulus het die coolste job in die wêreld, want hy het die geleentheid om hierdie vir almal te gaan vertel. En Paulus gaan aan en hy sê dat hierdie mission, hierdie ding waarmee hulle besig is, hierdie verkondiging van hierdie amazing news, gaan oor Christus en dit gaan oor 'n verhouding met Christus. Hy wil hê die mense moet 'n verhouding met God hê. Dis nie net dat hy sê Christus is vir almal en nou gaan ons almal net hemel toe nie. Nee. Hy wil hê ons moet 'n verhouding met God hê. En hy skryf in Kolossense 1 vers 28, skryf hy: "Ons praat reguit met almal oor hom en leer hulle alles wat hulle van God en hulle self af moet weet." Paulus en sy vriend Timoteus gaan na hierdie plekke toe en hulle gaan vertel vir die mense wie God is en wat hulle kan doen om hom beter te leer ken. En sien, dis maklik eintlik, want is net 'n verhouding. Hoe maak jy 'n maatjie by die skool? Ha? Jy stap na die maatjie toe en jy praat met die maatjie en jy spandeer tyd saam met die maatjie en jy luister vir die maatjie. En dis dieselfde met God.
ek en jy kan 'n verhouding, 'n amazing verhouding met God hê. Ons moet net tyd saam met hom spandeer, met hom gesels en luister wat hy vir ons sê ons moet doen. Dis so cool. Hier is amazing nuus. Ons leer soveel by God. Ons leer nie net dat ons mense moet lief hê nie. Nee, ons leer ook hoe om ons finansies te bestuur, hoe om vir mense om te gee, hoe wat om te doen wanneer ons hartseer is, of wanneer ons kwaad is. Dis so cool. Ek love it. Hierdie top secret mission van Paulus is amazing. En ek dink ek en jy moet ook deel raak daarvan. Ek dink ek en jy moet gaan en ons moet vir mense gaan vertel van God se geheim. Dat dit nie meer 'n geheim is nie, dat dit nou vir almal beskikbaar is. So, is julle saam met my? Gaan ons vir almal gaan vertel dat Christus is vir almal. OK. So volgende week moet julle my kom vertel vir wie het julle almal gesê dat Christus is vir almal. OK julle, so ek gaan nou my eie top secret kaartjie maak vir iemand. Sal my dit nou gepraat en ek is super opgewonde want ek wil ook die geheim met almal deel. So dit is Kolossense 1:27 en sê die geheim is dit. Luister nou mooi. Christus is vir almal en ook vir julle. Op hom kan julle met vertroue staatmaak en hy sal vir julle die wonderlike dinge gee wat 'n mens net by God kan kry. Ek weet nie vir wie gaan ek dit gee nie, maar hierdie is top secret. So, ek gaan hierdie nou hier binne insit. Nou dink ek net nog aan wie moet ek dit voorgee. En dan wat ons gaan doen is, ons gaan dit decorate. Die mense moet weet, hierdie is baie belangrike nuus. So, ons gaan skryf top dit klink julle top geheim. OK. So wat ons dan doen is sit sterretjies op, 'n 5 ster, want dis hoe belangrik die nuus is, né? Nee? So 3 sterretjies, 4 sterretjies en 5 sterretjies. OK, kom ons kleur dit net in. Bietjie pers hierso. Pers is 'n kleur van geheime. En ons maak dit so, want dit is ook baie joyful. OK. So, hier is my top secret kuvertjie. En nou gaan ek dit vir iemand gaan gee wat ek dink dit regtig nodig het. So, gaan maak jou eie top secret kuvert en vertel van die mense van Jesus en wat hy vir ons kom doen het. OK, julle, lekker week verder en bye.